Hallo jullie, dit is maandag en dit betekent ons moet een pakkie opmaak. Waarom ek super excited is. Hierdie pakkie, zodat jullie kan zien, kom van meneer bij MTT Diamond Paintings. Nou, hierdie pakkie lê eigenlijk alle tydjie by my hoor. Kom ons kyk gauw. Ek het dit die 26 april bestel, maar het was een custom. So dit vat ons een tydjie om dan bij haar te kom. In die 3 juni gekry. Hierdie het een beetje extra lang gevat, want zij het een probleem gehad met haar shipping en ja, maar ek gee nie om nie, want ek kry een oulike custom. En nou gaan ek dit kan opkry nie. En dit lees sien julle, hè? Dit is een bewys dat ek nie die goed voor die tyd opmaak nie. Hoekom wil die ding nie oop nie? Ek moes gewoonlik 'n lippie wat jy kan aanvat, maar jy het dan nie 'n lippie nie. En hy sit. Hoe die jou kry jy dit die in minuut, hè? Of is jy die in wat dit in sit, hè? Want geen normale mens kan dit nie indruk nie. Ek sê julle, ek kan pakkies deesdae, hè. Dit is net soos in Tanya het nie nodig om te sien wat binne in is. Jy kan maar net die pakkie kyk. Kom ons stuur vir Tanya 'n boks, dat sy die kan opmaak. Sy het nie nodig om te sien wat binne in is. Okay, by getting there. Dit voel asof die ding vaszit. Maar dit is toch die bokant. Want dit is waar die sticker is. Ek weet nie of mense voorstel om die goed dit draai nie, maar dit kan ek ook glad nie doen, net het die kracht daarvoor. Yes! Ok, kom ons gaan aan. En nou wil my dat nie uit nie. Ok, oeh, ok, daai lyk anders, te. Kyk, meneer het vir my gesê, sy het haar, haar goed is geupgrade. Oh! Dit is een soft velvet canvas. Meneet het nou, kijk, meneet zo goed was nog altijd. Ek het geloof, altijd. Maar nou, nou raak ons wel grantie zo, hè? Oké, okay, so daar. Kom ons kyk eers, ons toolkit. Oeh, ons toolkit het baie verander. Ons kyk, wat kry ons saam met dit? Ons kry een van hierdie. Ok, ons kry ons pootjie, ne, met ons wax in. En hier is gewoonlik 'n paar stukkies in. Ons kyk gou-gou. 1, 2, 3. Ja. 3 stukkies wax in jou pootjie. Nice, ek hou van hierdie pootjies. Dan kry ons sakkies. En ons hou van sakkies, want ons kan altyd sakkies gebruik. En dan kry ons een van hierdie skinkbordjies met die dan is 2 aan mekaar. So jy kan met 2 kleure werk, dis lekker. En hy het 'n openingkie wat jy hier oopmaak as jy jou dots wil uitgooi. En dan maak jy hom weer toe dat jou dots nie kan uitval terwyl jy werk nie. Al twee kante het so 'n openingkie. Dis nice en dis van die. As jy nog by Manet bestel, dan gaan jy dalk nog kry en dan kan hulle in mekaar in. Sien hier, so kan hulle, hierdie kant is die kant wat inskuif. En hier so is die gaatjie waar aan dit inskuif. Dis nice. Ok. En dan, kry ons. Jylle, maar ons is grand. Ok, wacht, en toe is hy koppie. Oh my word. Ek is so excited, ek kan nie eens behoorlik vat. Ok. Ons kry die mooiste pers. Baie skerp tweezer. Oh. Hy is bitterskerp, sien jylle? Hy is soos in, as hy gaan val op jou voet, gaan hy een gat in jou voet val, skerp. So hou maar sy dopje op, jy kry die dopje. Maar kyk die mooie pers, love dit! Wow, ok. En dan kry ons, kyk ons mooie pen. So het twilie, en hy glitter in.
Net de doppie. Pim, dit is mooi. Hou jullie niet af. Jullie, kijk nou, oude kraak, meneer. Meneer, ik love dit. Ik heb nog altijd van jou toolkits gehou, maar oké. Okay. Zo, daar is ons verschrikkelijke oude toolkit. Wat ons nou samen met ons goed bij meneer krijgt. Very fancy. En dan het ons soft velvet canvas omgewerk. So weet hy die riffelkie kante. En hierdie, dat het 33 kleure. Dit, ek weet nie of ek hierdie hele ding gaan inkry nie, want hy is massive. Dit is een print nou wat ek op Pixabay gekry het. En toe ek het sien, toe het ek net gesê, oh, I love it. Ek wil het hee. Ek dink het gaan stunning in het dot lyk. Ek dink het gaan stunning teen een muur lyk. En ek weet, so ver sien julle net swart met een bietjie kleure, maar dit is basis waar dit bestaan. En dan gaat ons nog aan, en aan, en aan. Sien julle? Oh, dit is mooi. Dit is die harkie, wat soeke color explosion is, en dan gaan het so aan, met die zwart achtergrond. Dit is, julle, dit is so een mooi print. Hierdie lyk ons nou doof, want die dots is nog hier op in. Maar dit is gorgeous. Oh, dit gaan striking lyk as het klaar is. Ok, dit is baie swart julle, maar julle weet ek gee nie om vir color blocking nie. Kyk net daar. Oh, dit gaan stunning lyk. Kom ek wys vir julle. Ok, gaan nou. En hierdie ding wil al klaar regheid. So, dit is nie dat wat jy gaan moet strijk of wat. Kom ons hou daai so. Ok, kyk, ek ga gaan. Ons het gesê, ons het 33 kleure, sy symbole is van 1 tot 9, is 1, 2, 3, 4, 5, is nie 6 nie, 7, 8 en 9, dan begin hy het 'n A en 'n B, het alfabets, en 2 symbole, en hy het DMC kodes, en sy print, ek bedoel, hallo, hier is niks wat jy nie kan sien nie, hier is nou nie iets wat ek 'n bietjie meer gaan sukkel om te sien nie, ek sien hulle allemaal. Ok. Want die meeste is hard. En dan kry ons een stikkerkie. Ok, hierdie stikkerkie wys glad nie die kleure reg nie. Hierdie stikkerkie is een bykie doof. Maar jy kry een stikkerkie. Wat ek vir julle gesê hoe groot dit is. Dit is een 45 by 125 centimeter dot. Wiespa. Nee, kie. Wiesba, kom ons kyk, waar so is my maatband, kom ons kyk, nou kyk, ek weet my net so goeikies is dat size, en die canvas size nie, maar, kom ons kyk, hoe kan jy hierdie ene, is canvas size, hoor, hy is nie dot size nie. Hy is 39.8. Nou, kom ons kyk as jy die hele canvas kyk. Hy is so'n bietjie minder as 45, ok. So hierdie ene is dot size nie, ach, canvas size nie, dot size nie, ok nou. Soos het gesê, hy is 39.8, ne? Ja, by. Ons kyk. Dit is nogals weird, appeltjies is gewoonlik. Dat size, maar ek gee nie om nie. Hierdie ene gaan nog steeds perfect lyk. Dink nie, dit gaan nie so'n issue wees nie. Dalk het die mense in die fabriek gedink, hierdie vrou is mal. Sy kan ons nooit so baie swart dots wil neersit, he. Maar hulle verstaan nie, hoe mooi dit gaan lyk,
Eerst gaat nog aan. En ons gaat nog aan. Oké, okay, bij 119 centimeter. Oké. Okay. Wat nog steeds. Plenty lang is. Plenty, plenty. Oké. Okay. Ons sit nou eerst weer ons canvas so. Dan krijg ons ons dots. En ons het die inventory sheet. Oeh, lekker. Ons het moest nou een Zyron sticker maken, hè? Ons kan labelsjes maak. En ek het moest nou Elizabeth Ward houden. So, ek is nie bang vir al die zwart nie. Ek het genoeg houers vir al die zwart. Okay. Oh, dis een sticker! Julle, ons inventory sheet is een sticker. Oh, good show! Plus, ek het 3 IB's. Oh. Ek het 3 IB's, ek het 3 IB's. Sien, daar is die prentjie. Is dit wat ek seker het op Pixabay gekry, en dit beteken mos nou, dit is weet, public domain. Jy kan het gebruik vir enige iets. Daar is die mooiste prente op Pixabay, hoor. Julle kan gerust daar loop kyk. Ok, en ons het een sticker. Bargain, dis lekker, maar net ek hou daarvan. Ek sal dalk net as ek vir jou kan dalk een bykie raad gee. Jy wist dat die sticker rol saam met jou dat as vouw hier in, want nou het hy hierdie vouw op jou sticker. Sien, sien dat dit so groot. Ek bedoel, ja, sien dit plak. Dan. Maar ja, jou sticker gaan mooier hou as jy om dalk rol. Maar ek love die sticker. Ok, en my 3 IB's. Oeh, ok, kom ons kyk. Ok, jylle, hier swart, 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 swart en swart. Ok, ne, ons het 1, 2, 3, 4, 5 sakkies swart. Dis ronde dat, so, ek het om in een rond gevat. En dan, kom ons kyk ons kleere. So, dit beteken, hier is 32 verskillende kleere, en daai en die hartjie daai gedeelte 32 kleure. Né? Ok, hou dit in gedagte. Kom ons haal hierdie 32 kleure uit. En dan kyk ons. Kyk, ooh, is mooi kleure. Sien, ons het 'n pink en 'n groen en 'n paar bruinerige, oranjerige, geelerige kleere. En ons haal hier die IB uit. En ons het perserige kleere, pinkerige kleere. Kyk. Sien, daar. En oranjerige, bruinerige, oh! Shocking pink, ek vind, oh mooi, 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 ek love die kleere. En groene, en wijnrooie, en bruine. En hier is soos een donker, hier is soos een navy blauw, en een rooi, en een lichte blauw. En nog een blauw, en nog een blauw, en een geel, en een mooi groen. Oeh, gat. Kijk, nou is nog een eibie. Sien, hier is nog groen, blauw, grijs, en een baie donker groen. En bruin, en groen, en perserige kleer en so wat is nummer 4 is 310, ok, dit is die rest swart, ek het nog een bykie swart by gekry. Sien, daar en dan het ons 3 IB's
Ons het vir nummer 7. Nummer 7 is 606 in een IB. So dit is moes een rooierige, oranjerige. Dit is verskriklik mooi. Kyk net daar. Dan het ons vir nummer 24, wat een pink is. 3607. En dan het ons vir nummer 28, wat 3801 is. So, rooierige oranje kleur, ook in die IB. Oh, julle, dit gaan mooi lyk. Ook kan nie wacht om dit te doen nie. En soos wat ek sê, ek sal net eenvoudig op die checkerboard manier werk met die swart. Want, anders te voel het vir my, of jy moet om blokkie vir blokkie vat, ja, jy moet net mooi kyk, daar wil jou blokkie eindig na ander blokkie begin, maar jou goeie so bykie skryf, en is geneig om vir my, vir al by die solid achtergrondkleren, is het geneig om vir my te wys, daar wil jy gestop en begin het. Maar ja, denk julle nie, dit is een stunning, stunning print nie. Ek denk dit gaan super striking wees, met al die kleren, met die swart achtergrond. Oh, love it. En, ek love my net, en het eerste goed is net so hier in sit, dat hulle net in mekaar bly, en die weg raak hier, ek sal hulle later, as ek my admin doen, regpak. Ja, my net, ek love jou nieuwe upgrades, very nice. Ek love my custom. Gorgeous, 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 gorgeous. So ja, dit is vandaagse video. Super excited. Weet jy wanneer ek het gedoen? So, ja, ek hoop julle gehou van die video. Ek hoop julle dat nog lekker in julle winterdats. Onthou, om die inskrywingsvormpie in te vul, asseblief, ek sal die inskrywingsvormpie, sal altyd onder elke winter dat saam, denk jy, sal die winter inskrywingsvorms wees. Maar ja, baie dankie meneet, love, jou nuwe goed, jyp, as jylle oulike prentjies soek om customs te doen, gaan kyk op Pixabay by. Daar is rachtig, en soos ek vir julle sê, is vry van die te gratis. Ek het een klomp Pixabay, goed is wat ek so van hou. En julle kan rachtig maar vir my net gebruik vir julle customs. Sy weet, sy ken van. So ok, ek het nou genoeg gebabbel, het is maandag, ons moet gaan werk, die week het begin. So, julle moet, lekker dag, en lekker kraaf, en dan sien ek julle, in die volgende video. Bye bye.